Record sodat ons 'n lekker recording kan hê. So goeienaand almal, dis lekker om julle hier te hê. Baie baie dankie dat julle vanaand hier is by ons webinar. Ons is baie geëerd om julle hier te hê. Dankie dat julle die tyd gevat het om uit te vind 'n bietjie waaroor die Legacy Builder program gaan, en as jy hier is vanaand en iemand het jou genooi na hierdie presentation, wil ek hê jy moet asseblief na daai persoon toe gaan en met hulle gaan praat as jy enige vrae het. En asseblief, julle is meer as welkom om enige vrae te vra op die einde van die presentation. Moet asseblief nie skaam wees nie. Daar's geen stupid vraag ooit nie. So maak notas as jy wil en laat weet vir ons in die comment section ook. Sê vir ons 'n bietjie van waar af is julle. So as julle my nou nog nie ken nie, my naam is Alana. Ek is van die Kaap af. Ek is 'n enkel ma en kom ek share 'n bietjie my screen sodat ons kan begin. En vanaand het ons 'n ongelooflike amazing vrou al die pad van Namibië af, wat bietjie met ons kan haar storie gaan deel ook en ons gaan julle nou-nou voorstel aan haar. So dis hy. Ek sien julle my Lyken, kan jy my screen sien? Baie baie dankie. Okay, so kom ons begin. So welkom julle. Hier is ons, o wag, wat ek het gou hierdie doen. Present. Daar's hy. Ek het hom nou. Ek het hom. Okay. Daar's hy. So ek is 'n single ma van Suid-Afrika en so 29 maande terug was ek net moeg. Ek was moeg, my moeg was moeg geweest. Ek was moeg gewerk. Ek het meer as 20 jaar in die korporatiewe wêreld gewerk. Nooit geld gehad nie. Was altyd broke geweest. Moes altyd boodskappe stuur na my familie toe en sê, "Help my asseblief." En hulle was goed gatvol vir my ook geweest. En ek het alles probeer op die internet. Nou is ek 54 jaar oud. Ek het begin toe ek 51 jaar oud is met die Legacy Builder program. Maar voor dit het ek verskriklik baie goed probeer en niks het vir my gewerk nie. So ek was by hierdie tyd nou al regtig, ek was moedeloos geweest. En ek het gesien hoe maak ander mense met die Legacy Builder program. Terug was hy nog die blueprint genoem geweest. En ek het gesien hoe maak die mense so lekker geld en dit was vir my bietjie, ooh, dit klink vir my bietjie te goed om waar te wees. Hierdie storie het vir my nie lekker geklink nie, want dit vir my, ek het gedink jy sê 2 ure 'n dag en jy maak soveel baie geld. Maar jy weet wat, my hoekom was baie baie groter geweest. Ek wou nie gebly het waar ek was nie. Ek was moeg gesukkel geweest en ek het besluit, ek het my oë toegeknyp. Ek het letterlik my oë toegeknyp die dag toe ek besluit het om in myself te invest met hierdie program. En ek het vir Vader gesê, "Asseblief Vader, as hierdie 'n scam is, kan ek net my geld terugmaak. As dit nie is, kan ek 'n ekstra R5000 maak." En binne 20 maande het ek 'n miljoen rand gemaak. En ek is net ewig dankbaar vir hierdie besigheid. En ons is al oor die 8000 Suid-Afrikaners wat hierdie doen en oor die 59 000 mense reg oor die wêreld wat hierdie doen. So dit is my storie. So kom ons gaan daarin en ons begin 'n bietjie praat oor die Legacy Builder program. En wat is die Legacy Builder program? Dis presies wat hy sê. Om 'n nalatenskap te bou vir jou en jou familie. Okay? En vir wie is hierdie geleentheid? Hierdie geleentheid is vir enige iemand. Dis van besige families daar buite wat nie tyd het nie, wat jaag elke dag, wat 'n ekstra inkomste stroom nodig het. Dit is vir mense wat al gereed is vir aftree, wat besef het, weet julle wat, ek het nou nog genoeg geld gespaar vir my aftrede nie. En dis ook vir besige professionele mense. Mense wat 'n 9 to 5 werk, wat ook net daai ekstra inkomste nodig het. So dis vir enige iemand wat reg is om hulle bestaande besigheid te groei miskien en 'n ekstra inkomste te genereer. So dit is vir enige iemand. So wat ek vra vir jou vanaand as een vraag is, wat dink jy moet jy doen om meer geld te maak elke dag? 'n Maand, okay? Nou moet jy meer ure werk? Moet jy oral wees op sosiale media? Moet jy alles op jou eie uitwerk? Moet jy 'n tweede werk kry? Want dis wat ek gedink het. Ek gaan vir my tweede werk kry, want ek kan nie meer met my eenmaandlikse salaris deurgaan nie. Wat is vandag, ek dink is die 28ste vandag. Ek onthou die 25ste is ek betaal, met 2 dae daarna is my bankrekening leeg gewees. En dan was dit net weer van heel van voor af begin. So ek dink baie mense dink om ekstra geld te maak, moet hulle ander werk kry. Maar ons weet ook daar's nie eers ander werk nou eers meer beskikbaar nie. Maar wat as jy dit nie meer hoef te doen nie? Wat as jy het net 'n stelsel nodig wat beter werk vir jou? So, maar voor ons daaroor praat, kom ek deel net 'n paar statistieke met jou oor wat aangaan in Suid-Afrika op die oomblik. Nou, as jy, ek dink die meeste van julle is Suid-Afrika. So volgens die Quarterly Labour Force, dis die survey van QLFS, was daar in 2025, laas jaar, die eerste 3 maande 291 000 mense het hulle werke verloor. Dis die werkloosheidssyfer is 32.9%. En tussen 2023 en 2024 het 74 000 mense hulle werk verloor. So julle kan sien hoe dit net opgaan elke keer en ek dink nie dis net in Suid-Afrika nie. Dis reg oor die wêreld. Daar is nie meer werke nie. So en jy het geen ons het geen garantie dat jy jou werk gaan hê nie. Ek dink ons almal het dit besef, veral na COVID. Niemand het geweet die dag as jy by jou werk instap, dat jy gaan uitstap met jou werk nie. Okay, so die werkloosheidssyfers is fenomenaal hoog en dis 32.9% is verskriklik hoog. So families het finansies nodig, anders het hulle beperkte toegang tot geleenthede. Daar's kinders daar buite wat goeie talente het. Hulle is goed in sport en so voort, maar as daar nie fondse is daarvoor nie, dan lose hulle uit daar. Daar's emosionele spanning in huishoudings. Ek ken dit ook net te goed. As daar nie geld is nie, is daar verskriklik baie spanning. En dan is daar 'n gebrek aan ouerlike teenwoordighede ook. Want hoekom? Want ma en pa werk die hele dag. Ek onthou my ma en pa het elke dag gewerk. Ek het nooit my ma en pa gesien nie. Ek was altyd so opgewonde om hulle te sien as hulle by die huis kom en dat hulle skaars tyd gehad vir my en dis presies wat vandag gebeur ook. Okay? En die selfbeeld van kinders, hulle begin glo dat armoede hulle toekoms sal bepaal. So mense het finansies nodig. En die meeste mense vandag werk 8 tot 10 ure per dag. Vir wat? Vir klein salarisse tussen 15 000 en R20 000 'n maand. Ek dink my hoogste salaris was R20 000 met een van my werke gewees. Al die ander was onder R15 000 gewees. So almal is overworked en hulle is underpaid. En wat gebeur? Die lewenskoste hou aan styg. Ek het vandag met 'n vrou by die Spar gepraat en sy het vir gesê daar was 'n special gewees op die cappuccinos wat ek drink en ek het vir haar gesê ek wonder of ek vir my moet koop. Sy sê vir my, jy moet nou koop. Sy sê vir my by die 1 Mei gaan die pryse opstyg. So almal weet daarvan. Jy weet, so die lewenskoste hou net aan opstyg en families sukkel finansiëel. Okay? Maar wat as jy in dollars kan verdien? Het jy al ooit daaraan gedink? En ek seker baie van julle is hier vandag omdat julle weet as jy 'n dollar verdien vandag, daai is nou as vandag, ek het nou uitgewerk vandag se presentation, het ek teen R16.50 uitgewerk vir 'n dollar. Toe ek begin het met hierdie besigheid, was dit tussen 18 en R19 vir 1 dollar. So as jy vandag 1 dollar verdien, maak jy R16.50. En wat as jy 'n program kan volg wat vir jou stap vir stap leer hoe om te begin verdien in dollars? $100. Kan nie minder as $100 verdien nie. $300, dis omtrent R5000. $600 is omtrent R10 000. 900 is omtrent R15 000 en 1400 met een enkele transaksie is omtrent R23 000. Jy het geen ervaring nodig nie. Jy het jou eie besigheid en jy is die CEO van jou eie besigheid. Ag man, dit was nog altyd my droom gewees. En wat as dit 'n plan is wat werk? Wat oor die 59 800 mense het dit al reeds getoets. Mense reg oor die wêreld. En meer as 8000 Suid-Afrikaners doen dit. Ja, wat gebeur is jy kry die plan, jy volg dit stap vir stap elke dag, like letterlik stap vir stap. Dit is visual video's wat vir jou presies wys wat om te doen, want dit werk. Okay? En wat as jy van enige plek af kan werk? Jy het net jou selfoon nodig en Wi-Fi of data of jou laptop. Nou ek gebruik my laptop, ek is 'n Gen Xer, so dit is vir my baie lekker om my laptop te gebruik. Maar dit is so lekker as ek uitgaan om my foon saam met en my besigheid saam met my te vat. Dit is te heerlik om dit te kan doen, want alles word op jou foon gedoen. Kyk, jy werk waar jy wil. Jy is in beheer van jou finansies. Jy werk 2 ure 'n dag. Ja, ek beloof jou 2 ure 'n dag. Toe ek hierdie begin het, het ek nog my daaglikse werk gehad en ek het my 2 ure, 15 minute hier ingesit, 20 minute daar. Okay? En jy, terwyl jy bou aan jou familie. Ek dink dis wat almal wil hê. So met 'n $100 sale vandag gaan jy R1650 maak in een dag. As jy $300 sale het, maak jy R4950 in een dag. Met die $600 9900 in een transaksie. $900 14,850. Dit is 'n mens se salaris. En die $1400 is 23,100 met een transaksie. Okay? Want oor die 8000 mense in Suid-Afrika het alreeds hulle eie aanlyn besigheid opgestel. Want dit gaan jou meer vryheid gee, want jy gaan jou eie baas wees. Gaan vir jou meer tyd saam met jou familie gee en ek dink dis alles, dis wat almal wil hê. Ons soek net meer tyd saam met ons familie en ons kinders. Ek weet dis wat ek wou gehad het. Ek het al daai milestones gemis van my kinders en ek kan dit nooit weer terugkry nie. Jy het meer geld wat jy het 'n dollar inkomste. Jy kwaliteit van jou kwaliteit lewe is beter ook en jy het minder skuld. En dit in net 2 ure 'n dag se werk. En jy kry bo op die gewone opleiding doen ons ook soos vanaand, ons doen webinars, een week doen ons Afrikaans, een week doen ons Engels en Dinsdae aande gee ons ekstra training. Ons het vanaand vir Leiken gehad en sy het vir ons ongelooflike lekker training gegee. So daar is on top of al die opleiding. Ek sê vir jou, daai opleiding is so baie, jy gaan nooit daardeur kan werk nie. En ons is 'n digitale familie en ons bou saam aan ons besigheid en jy kan saam met ons bou. Hoe sal dit wees? Okay, like you seeing those people, hey? So ons volg 'n program wat werk. Nou ek is seker baie van julle is dalk skepties, want ek was baie skepties geweest. Maar kom ek wys net vir julle wat gebeur in ons Afrikaanse community, né? Marika Ellis sê sy het R4971 $300 gekyk terwyl ek die Chosen sit en kyk. Ek ken die Chosen, is 'n baie nice program daai. Sy sê voorheen moes ek myself afsnoof in ons garage met meubels restoreer en R5000 wins per maand sien inkom. Nou is ons huis skoon, skottelgoed gewas, wasgoed gewas, nog nie opgevou nie, los dit vir môre, sê sy, en mamma sit en kyk die Chosen waar Jesus 'n menigte aanspreek en daar kom die notification weer. Ek staan nou op R68,000 vir April van hierdie jaar. Ons elkeen kry die kans om op sosiale media die menigte aan te spreek en 'n uitweg en oplossing te verkondig. Ek is so opgewonde oor hierdie mamma wie se lewe ek vandag kon help begin verander. So ook al die ander mammas en oumas wie ek die maand kon help en hoop gee. Want dit is die great ding van hierdie besigheid. Jy help nie net jouself nie, jy help ander mense ook. Hierso sê Rosemary Victor. Sy sê ek het wakker geword met 'n $100 sale in my bankrekening vanoggend. $1000 in 5 dae gemaak. Dis R16,500 in 5 dae. Hoe raak mens gewoond aan hierdie gevoel? En dit alles nadat ons vir 5 dae sonder selfoonsein gewees het. Hierdie was nie eers my salaris in 'n maand nie. Ek staan in dankbaarheid voor Abba Vader. Dankie Jesus, dankie dat U hierdie wonderlike geleentheid oor my pad gestuur het sodat ek, ekskuus, my en my gesin se lewens kan verander en 'n legacy vir my familie kan bou. Lisa de Beer sê $2100, jong plaasboervrou wat 'n kans gevat het met haar eie aanlyn besigheid. Ek is dankbaar dat hierdie besigheid vir my $2100 ingebring het. Verskoon my. Dit is besig om my lewe op die plaas te verander. Ons kan nou begin bou aan ons drome op die plaas wat al vir jare uitgestel is. As dit nie vir die Here was nie, sou ek dit nie gedoen het nie, maar maak dit 'n gebedsaak. Dankie aan die mense wat in my lewe is, sê sy. En Karina sê te $300 het sy gemaak terwyl ek slaap. Julle, dis wat amazing is van hierdie geautomatiseerde besigheid. Jy kan ewen geld verdien terwyl jy slaap. En die gevoel as jy wakker word die oggend en jy sien daai paaiement notification, is nie iets waaraan jy ooit gewoond sal raak nie. Alle eer aan ons Vader in die hemel. En dan sê Anne Marie, so eerste sell 9 dae na aansluiting. My eerste sell $600 binne 9 dae na aansluiting by Legacy. En dit terwyl ek nog geen video gepost het nie, maar net ons getuienis gedeel het en vertel het. Ek is skoon blank geskrik. Sy sê: "Dankie, Vader, dat U my lewe sowel as my kliënt se lewe drasties kon verander het. By U, deur U, in U leer ons die kosbaarheid van vaste vertroue en geloof en wat kan gebeur as ons op U gefokus bly en glo. U is die groot ek is." Is dit nie pragtig nie? Maar julle, daarso kan julle sien, dit werk, hierdie program werk en daar's 59 800 mense wat hierdie al probeer het. Nou ek is verskriklik baie excited om vanaand vir julle bietjie voor te stel aan Shanay, al die pad van, sy het gesê Windhoek. Ek hoop ek het dit reg. Maar al die pad van Namibië, en ek het vir Shanay gevra, "Shanay, wat sal jy sê die Legacy Builder vir jou gedoen? En wat as jy vir my kan sê in 'n paar woorde?" En sy het gesê, "My Legacy Builder program se opsomming is: leef jou lewe met vryheid, familie en 'n inkomste." So ons gaan 'n bietjie met Shanay praat vanaand. Sy gaan nou 'n storie bietjie met ons deel. Shanay, is jy daar? Jy kan jouself maar unmute. Ek wil net gou-gou ook vir my net hierso doen. Hi, ek is hier, Elana. Hey, hallo Bokkie, hoe gaan dit met jou vanaand? Dis so lekker om jou hier te hê. Dis baie dankie vir die uitnooi. Ja, Ek so is ek wil net so kyk of ek opgewonde om met almal te vir jou deel. net gou sien hierso. Daar's ek dink ons is reg. It looks right, hey Laken. Ja. Okay. Dan sê Shanay, dankie asseblief. Ek is reg, Windhoek, né? Nee? Ja, Windhoek, Namibië, al die pad. Ja. Hoor hierso, baie baie dankie dat jy vir ons kom, wat noem hulle altyd, so kom grace het met jou presence. Baie dankie vir jou, Shanay, en vertel bietjie vir ons van hoe jy hierdie besigheid gevind het, waar het jy op het gekom en wat het hierdie besigheid aan jou gedoen? Want ek hoor jy het gesê jy een van die dae gaan jy nie meer werk ook nie, né? Nee? Een van die Ja, ek het al klaar my kantoor opgeset. Ek het my nuwe laptop gekoop, my hele setup klaar gemaak. Ek is so opgewonde. So exciting. Ek gaan myself mute, Shanay, en dan vertel jy vir ons jou storie, hoor? Okay. Hi julle, ek is Shanay van Zyl van Windhoek, Namibië. Nou ek bly buitekant op 'n plot, seker so 30 ek uit die dorp uit bly. Nou, my dag begin, ek staan 4:30 op in die oggend. Dan ry ek in Windhoek toe na my werk toe. So dit is om ek mors omtrent so 2 ure van my dag, net werk toe en weer terug. Nie eers gepraat van die petrol nie. Nou ja, dit is vir oor die 12 jaar het ek vir 'n corporate maatskappy gewerk. En ek het baie lank gebid en gesê, "Here, dit kan nie my lewe wees nie." As daai wekker in die oggend 4:30 op afgaan, dan smaak dit my kan ek nie maar eerder dood gewees het nie. Regtig daai desperate gevoel, want jy kan nie meer nie. In jou siel sê net iets vir jou, jy kan nie meer nie. Ek het lank gebid en ek het lank gebid en nou my ma het 'n vriendin gehad wat ook die legacy in die Legacy Builder is. En sy het vir my ma die goedjies gestuur en my ma het vir ons aangestuur. En dit was omtrent vir so 4 maande wat ek nou die goed gesien het en ek het die goed geluister. Toe dink ek, man, kom ons probeer dit. Nou Desember maand, nou 2025, toe het ek my bonus gekry. Nou toe het ek nou 'n ekstra geldjie. Toe sê ek, kom ek koop net vir my die klein pakket, die 100 US dollar. Ek wil net sien of dit werk, want mens hoor altyd van hierdie goed aanlyn en jy's bang en jy's onseker. Ek meen, dis mos maar almal van ons. Nou ja, ek het hom gekoop die 25ste Januarie, het ek die 100 US dollar pakket gekoop. Dit was nie binne 2 weke nie. Toe kry ek kopers vir die 900 US dollar. Toe dink ek, nou gaan ek my upgrade doen. Ek het my geld gevat, som uit my kredietkaart uit. Ek het my upgrade gedoen. En daai volgende dag het ek my geld teruggemaak, 100%. So en daarvan af het dit net ingekom en ek was so geseënd net om daai gevoel as jy met een transaksie oor die R15 000 maak. En ek dink vir myself, weet jy, al daai moeite wat ek moet doen, 4:30 opstaan, deur hierdie verkeer sit en dan het jy daai stres, jy het daai deadlines. Jy kan nie verlof vat nie. Dit is soos 'n tronk deesdae. Jy's geoorwerk, want daar's te min mense in die maatskappy en jy's underpaid. Toe sê ek, weet jy wat? Die 25ste April was ek 3 maande no money legacy builder. En ek het my werk bedank die 15de April. Want ek het geweet dit is wat ek wil doen, dis lekker om dit te doen. Die geld is goed wat jy maak, jy's by jou huis. Ek hoef nie weer na die 15de Mei 4:30 in die oggend op te staan in die koue, want die winter kom nou nog. Ek kan sommer net opstaan, sommer met my pyjamas net daar voor die laptop sit. Hoe lekker is dit? En ek kan in een transaksie amper dieselfde verdien as wat ek 'n hele maand voor gewerk het. So ek prys Vader se naam dat hy die legacy builder oor my pad gebring het. Ek was skepties geweest, ek was bang, ek het dit maar probeer met die klein pakket en dit was oornag geweest wat ek so ge-involve het en dit het net gekom. En daai gedagte wat jy nie eers gehad het van hoe gaan ek dit betaal, hoe gaan ek dat betaal? Ek meen, Vader seën jou net. Hierdie besigheid is absoluut amazing. Ek sal dit voorstel, ek wat oor die 12 jaar vir 'n maatskappy gewerk het en my werk binne 3 maande bedank net oor hierdie besigheid. So ek is amazed, regtig, I'm amazed. Ja, Shanay. Dis almal amazing. Weet jy, toe jy nou sê hierdie oggend in die oggend wakker word, o Jessie, toe onthou ek ook, weet jy, ek onthou ook as jy so wakker word en dan raak jy sommer so angstig en depressed op dieselfde tyd. Ek wil net jou oë toemaak en net wil nie eers wakker word nie, né? Daai gevoel van Dis beter om dood te wees as om net weer dieselfde trant aan en aan en aan te gaan. Soos 'n robot te werk elke dag in Dit is en 'n dag uit. robot en ek het later vir Vader gesê, Vader, ek wil nie meer nie, dis nie my lewe nie, ek is nie daarvoor geskape nie. Nou ja, en daar het hy gekom en hy het vir my die uitkoms gegee. Nee, sien, dis fantasties. So, Ek love jou storie dat jy sommer binne 2 weke, toe wil iemand die $900 van jou vra. Dit is binne 2 weke. Ek het nog behoorlik my website klaar opgestel. Toe begin die 900 US dollars verkopers. Toe sê ek, okay, wag, ek moet nog ook eers net upgrade, dan kan ek julle ook assisteer. Dit was amazing. Ek was stom geslaan. Dit is eintlik bonatuurlik hoe hierdie besigheid werk. Dit is, en weet jy wat ek dink? Ek dink ons dink is bonatuurlik, want ons is so in die stelsel in. Die stelsel het vir ons geleer jy moet werk, jy moet 9 to 5 werk, die kinders mag nie by jou wees nie, hulle moet skool toe gaan en dan moet jy maar miskien dalk 'n ander werkie ook kry. Jy weet, en wie tyd daarvoor, wie die energie daarvoor? Dit Nee, ons belaglik. het nie. Ja. En dit is waar wat jy sê, die stelsel het ons al so gebrainwash, nê. Jy werk soos 'n robot. Jy staan op, jy doen dit, jy kom huis toe. Daar's nie tyd om regtig te lewe nie. Daar's nie tyd om met jou familie goed te geniet nie. En die legacy builder bied dit alles vir ons. Daar's nêrens in die wêreld 'n werk wat jy 2 ure 'n dag werk om jou familie by jou huis en daai tipe geld maak nie. Nêrens nie. Nêrens nie, nee. En wat lekker is, jy kry stap vir stap instruksies elke dag wat om te doen met jou besigheid. Daar's geen raaiwerk as jy wakker word in die oggend nie. Daar's 'n community wat agter jou staan. Daar's mense oral wat jou kan help en daar's altyd 'n support stelsel. En dis, ek bedoel, ek kan vir jou sê nou, Shan, ek weet nie van jou nie, maar as dit nie vir daai community was nie, dan kan ek nou vir jou sê het ek al lank al opgegee. En dit is so lekker, die mense wat 'n mens ontmoet, né? Mense wat Kies my honde. like-minded as jy is. Ja, en net die vriende wat jy ontmoet, die vriende wat jy maak oor hierdie besigheid. Dit is net amazing. Dit Dit is is amazing. Shanay, verskriklik baie dankie dat jy jou storie met ons kom deel het vanaand. Dit is so eer om jou vanaand hier by ons te hê. Baie, baie, baie dankie. En sê gou vir my, wat is een van die dinge wat nou vir jou heeltemal uitstaan van die Legacy Builder program? Wat jy nou kan sê is regtig iets wat vir jou uitstaan? Wat vir my uitstaan van die Legacy Builder program is die geld, die inkomste wat jy kan genereer met die goed waarvoor jy lief is. Om die goed waarvoor jy lief is. Dit is wat vir my so uitblink en so uitstekend is en die geleenthede is eindeloos van hierdie besigheid. Dis so waar, nee. En mens geniet dit so. Dis so lekker om in die oggend op te staan en te weet jy het jou eie besigheid en jy doen dit wanneer jy wil, nê. Nee. Exactly. En as jy in die kar wil klim môre en jy wil saam met jou familie see toe gaan, dan doen jy dit. Jy sit net jou besigheid in jou handsak. Ja, wonderlik, dis fantasties. Hoorie Shanay, verskriklik baie dankie dat jy kom kuier het saam met ons vanaand. En ek wil net weet, daar's 'n rookie wat daar agter jou trek. Is alles oukei? Okay? Het jy ketel daar? Ek het kos op die stoof. Shame man, ek gaan check jou kos op die stoof. Hoorie maar baie dankie. Ek hoop jy kan bly. Ons gaan nou 'n bietjie verder aangaan en verskriklik baie baie dankie dat jy jou storie met ons kom deel het. Jy is verskriklik dierbaar. Dis 'n groot plesier en julle moet 'n geseënde aand hê. En jy ook, liefste Shanay. Baie dankie. Dankie, bye bye. Bye bye. Hoe wonderlike storie, né, van Shanay. Ja, kyk, kom ons kyk gou-gou hier. So, hoekom is hierdie anders? Want jy hou 100% profijt en jy kry verkoopswaarde en ons noem dit master resale rights. Net soos enige ander ding, as jy by Pick n Pay instap vandag, is daar produkte op die rakke en Pick n Pay het verkoopswaarde op daai produkte. En dis wat jy gaan kry, maar jy maak 100% profijt. So jy gaan een keer in hierdie program invest en jy kan hom oor en oor en oor verkoop, want dit is 'n digitale produk. So dis nie stock wat jy moet inkoop elke dag nie, okay? En jy jaag die kliënte nie. Jy vra nie, jy hoef nie vir vriende en familie te vra om by jou te koop nie. O, jissie, ek was so bly daaroor. En jy het geen tegniese vaardighede nodig nie. Okay? As jy stap vir stap video's kan volg, dan kan jy ook hierdie doen. Okay? En dan kan jy tussen $100 en $1400 doen, maar met een transaksie. Kyk, wat jy kry is jy kry 'n stap vir stap blueprint wat jou help begin jou besigheid groei en 'n outomatiese stelsel met 'n 100% profijt aanlyn besigheid wat jy beheerder is en jy werk net 2 ure 'n dag. En weer eens, soos ek sê, jy doen dit 10 minute hier, halfuur daar. Daar's niemand wat in jou nek gaan asemhaal nie. Dis jou besigheid. Jy doen daai 2 ure wanneer jy kan. En dit is vir my ook die beste gewees, want ek het nie 2 ure aan een gehad nie. Ek kon my 2 ure ook so opgebreek het, okay? En jy kry jou eie digitale winkel wat 24/7 vir jou werk in die agtergrond. Net soos ons gesien het van een van die dames vroeër wat gesê het sy het wakker geword met geld in haar rekening, want jou winkel is digitaal. Dit beteken hy is aanlyn, hy hardloop, die internet gaan slaap nooit nie. Okay? En al wat jy hoef te doen is jy konnekteer jou PayPal en jou bankrekening aan jou webtuiste en wanneer 'n kliënt by jou koop, gaan die 100% profijt in jou rekening in. Jy deel nie die geld met iemand nie. Ek kan jy sien dat hierdie nie 'n piramide skema is nie. Want hier het jy met die Legacy Builder het jy jou eie besigheid en jy maak 'n 100% profijt wat master resale rights is. Met 'n piramide skema, wat gebeur? Die persoon daarbo is die een wat die meeste geld maak en almal onder hom moet meer mense onder hulle kry en natuurlik eventually hardloop jy in elk geval dood ook. En jy maak net 10 tot 30% kommissie met mense wat jy moet recruit onder jou. OK, jy het jou produkte op jou webtuiste en die watter een jy ook al kies, alles onder jou program is gratis ingesluit. So jy kies een van hulle en die hoogste een wat jy kies met alles onder dit is joune, okay? En die sleutel tot hierdie besigheid is master resale rights. Jy verkoop die produk van jou keuse in jou digitale winkel oor en oor en oor en jy hou 100% van die wins vir die prys van een. So jy koop hom een keer en jy kan hom oor en oor verkoop. Nou, ons het al 28 miljonêers in Suid-Afrika wat al reeds oor 'n miljoen rand gehad het met die Legacy Builder program. Okay? Wat doen jy is soos byvoorbeeld ek het nou $900 een keer belê. Ek het nou ge-upgrade na die $1400, maar ek was nog altyd op die $900 gewees. So ek het hom 57 keer verkoop om 'n miljoen rand profijt te maak. En daar's geen maandelikse fooie nie. Jy hoef nie enige, daar's geen ekstra kostes wat jou gaan surprise nie, want glo my, ek wou nie nog surprises gehad het nie. So jy het 'n outomatiese besigheid 'n stelsel, want jou besigheid werk ook as jy slaap. Jy het jou eie aanlyn besigheid met 2 ure 'n dag wat jy werk. Met jou outomatiese stelsel wat 24/7 werk in die agtergrond van jou. Dis 'n klaargemaakte besigheid. So weer eens, daar's nie raai werk nie. Van die begin af kry jy video's en dit word presies vir jou gesê wat om te doen en jy het geen ondervinding nodig nie. OK? So die soort besigheid, kliënte wat jy kan kry is mense wat dalk vaardighede wil leer. Dis dalk mense wat klaar hulle eie besigheid het en hulle wil hulle leer hoe om hulle besigheid te bemark, want dit is wat hierdie program gaan leer. Dit gaan hulle ook leer om 'n nuwe besigheid te skep vir hulself. Hulle kan leer om ander digitale produkte te skep. En dan het hulle ook herverkoopwaarde daarop. So daar's verskillende soorte kliënte wat jy gaan kry wat by jou koop. Okay? So wat sal jy nie eerder jou 9 tot 10 ure, 10 ure werksdag wil verruil vir 2 ure nie? Want jy kan 4 keer jou salaris maak met net 4 kliënte. So hier het ek nou net 'n voorbeeld gewys vir julle van as jy nou die $900 program vat en jy vat die $1400 program. Gewoonlik is R15,500 'n maandelikse salaris. Maar as jy 4 kliënte het met die $900, dit is 4 maal R15,500. Dit gee vir jou R62,000 'n maand. As jy 4 R23,000 transaksies kan maak in 'n maand, gaan dit vir jou R92,000 per maand gee. OK. En jy hou nie net 100% profijt nie, jy kry 'n interaktiewe program wat jou help om vaardighede te leer hoe om 'n suksesvolle besigheid te bou. So daar's aanhoudende opleiding sodat jy 'n nalatenskap kan bou vir jou familie. OK? Nou ja. En al wat jy doen, is jy volg vyf eenvoudige stappe elke dag. Jy kyk 10 minute video's elke dag. Ons het al oor seker so een of twee keer het ek al bietjie meer as 'n 10 minute video gesien. Maar ons het 'n multimiljonêr wat presies vir ons sê wat om te doen elke dag, okay? So jy kyk 10 minute video elke dag. Jy gaan leer hoe om bemarkingsmateriaal te skep. Jy gaan antwoord e-posse wat jy dalk kan kry en WhatsApps as jy 'n WhatsApp nommer wil uitgee, en dan plaas jy bemarkingsadvertensies en jy antwoord comments. En jy kan ook 'n livestream doen as jy wil, of jy kan net advertensies doen wat klaar vir jou gemaak is wat jy net gaan copy paste en post op webtuistes wat miljoene visitors kry elke dag. So ek weet daar's twee van ons Suid-Afrikaanse miljonêers wat nog nooit eers 'n livestream gedoen het nie en hulle het 'n miljoen rand gemaak. So jy hoef glad nie 'n livestream te doen as jy nie wil nie. So wat jy gaan leer, is jy gaan attraction marketing leer. Wat is dit? Kliënte kom na jou toe. En die aanlyn wêreld is jou venster tot miljoene mense. Want daar's 5.6 miljoen mense op sosiale media elke dag. Okay, wat is lekker van attraction marketing? Jy kontak nie mense nie, jy pla nie familie en vriende nie en jy kontak niemand eerste nie. En dit is perfek vir introverts. Want hierdie besigheid, soos ek altyd sê, hy discriminate nie. Jy maak nie saak wie jy is, van waar af jy is, of hoe oud jy is nie. Of jy nou introvert is en of jy ekstrovert is, hierdie besigheid is vir jou. En al wat jy doen, is jy gaan leer hoe om Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, Pinterest te gebruik. Al hierdie apps het ons klaar op ons fone. Daai apps wat jy op jou foon het, kan jy gebruik om te begin geld maak. Onthou, ek kon dit nooit verstaan het toe ek altyd op die video's afgekom en mense het my gesê, "You might as well make money while you're scrolling," en ek het dit nooit verstaan nie. Maar nou verstaan ek dit. Want hierdie Legacy Builder program gaan alles vir jou leer. So ja, jy kan Facebook marketing gebruik. En wat is ingesluit in hierdie done for you besigheid? So wat's ingesluit, is jy kry jou eie e-learning program. Jy kies wat se een jy wil hê. So dis die blueprint van 'n besigheidsplan wat jy gaan kry. Hy's daar wat vir jou presies sê wat om te doen. Jy kry jou eie webtuiste, 90% klaargemaak vir jou, wat wonderlik is, jy hoef nie tech savvy te wees nie. Jy kry 'n outomatiese stelsel. Nou ek weet nie of jy al ooit iets aanlyn gekoop het nie, maar Shein en Temu en Takealot.com. Almal het 'n outomatiese stelsel en dis presies wat jy ook gaan kry in hierdie besigheid. En dan het jy jou produkte. Watse produkte jy ook het, en gaan op jou webtuiste wees. En dan die belangrikste ding vir my was ook jy kry leeftyd van community ondersteuning. So jy's deel van ons community. Okay, soos ek sê, ons is amper op 60 000 mense in ons community. O, wel, wat is 'n Engelse storie. Okay, so alles onder die program wat jy kry is heeltemal gratis aan jou. Okay, so watse program jy ook al gebruik, alles onder dit is gratis vir jou. En jy maak 100% profijt. Okay, so I like and I forgot to put this down. Okay, so wat ons gaan doen is ons gaan nou gou, ek wil gou sommer van onder af begin. So die eerste program wat jy gaan kry, wat jy kan besluit wat jy wil hê, is die Launchpad. Hy is ons onderste een, ons noem dit die $100 en met hom gaan jy 72, jy kry een inkomste stroom met hom. Hy het 72 e-learning lesse in. En jy gaan in hom leer hoe om jou eie aanlyn besigheid te begin. So ek het nou maar net 'n voorbeeld hier gegee. As jy $400 sales het 'n maand, dis vier kliënte, gaan jy $400 profijt maak, want jy maak 100% profijt. Dis 'n ekstra R7000 in jou bankrekening in. Okay? As jy die $300 passive daily pay vat, dan het jy twee inkomste strome. Want jy kry die Launchpad met hom gratis. Jy betaal nie vir hom nie, maar jy kry hom gratis. Hierdie een het 108 e-learning lesse. So jy kan enigiets tussen $100 en $300 maak per kliënt. En jy gaan leer hoe om 'n daily pay, jy gaan 'n daily pay blueprint plan kry met hom. As jy vier $300 sales het, is dit $1200 profijt wat vir jou ekstra R20 000 maak in jou bankrekening elke maand. Jo, dis almal lekker om daai soort geld te hê. En dan die volgende een is ons Digital Mastery, dis die $600 program. Met hom kry jy natuurlik die 300 en jy kry die 100 gratis. So jy het drie inkomste strome met hom. Met 228 e-learning lesse. Jy kry tools vir online sukses. Jy gaan leer om jou eie produkte en jou eie naam te bou en jy gaan leer om ekstra inkomste strome vir jouself te bou. Vier $600 deals is 2400 profijt wat 'n ekstra R40 000 per maand is. En dan die volgende een is die $900 program. Ons noem hom die Legacy Builder program. Met hom het jy vier inkomste strome. So wat jy kry al daai saam met hom, okay? 228 e-learning lesse. Jy kry tools vir online sukses, bou jou eie produkte en jou brand en jy bou ekstra inkomste strome met hom ook. Vier van hulle gee vir jou $3600. Ag man, is lekker om in dollars te verdien. Dis 'n ekstra R60 000 'n maand. Sjoe. Okay, en dan het ons die Bundle Pack, die Legacy Builder program. Hy het ons, ek dink ons het gelaunch hier in November laas jaar. Met hom het jy 10 inkomste strome. Hoekom? Wat jy kry, hierdie vier kry jy in Engels en jy kry dit in Spaans. Want ons founder van hierdie besigheid het gesien daar's 'n groot mark, want daar's omtrent 40 miljoen Spaanssprekende mense, ek dink in USA alleen. En daar was 'n groot aanvraag daarvoor gewees. Maar nie net dit nie, met hierdie een kry jy AI ook. So jy kan jou eie toon gaan doen as jy weet, jou eie toon skep met om jou video's daar buite te sit, okay? En met hom is daar 323 e-learning lesse. Jy kry tools vir online sukses, jy bou jou eie produkte in jou brand en jy skep ekstra inkomste strome. En met hom, as jy vier kliënte het 'n maand, is dit $5600 profijt, wat 95 200 per maand is. En dit is wat die mense maak. So, as ek net gou deurgaan, ek het nou 'n bietjie as dit. Dis 'n risikovry besigheid, want jy kry jou program, met jou heel eerste sale wat maak jy jou geld terug. Okay? So jy kan opgradeer ook as jy wil. Jy besluit wat se een gaan vir jou budget en jou drome pas. Okay? Daar is geen maandelikse fooi nie, wat ek baie lekker, wat vir my baie lekker was. Ek wou nie nog surprises gehad het nie. Jy kry 1 tot 10 inkomste strome afhangende wat se program jy wil mee begin. En jy gebruik die program gratis op 'n maandeliks of 'n daaglikse basis, want jy het dit op jou foon. Al jou apps is op jou foon ook. So jy kan dit sommer gaan doen in jou lunch hour. Dis wat ek ook gedoen het, 'n bietjie geleer het. So dis nie net 'n eenmalige koste nie. Jy koop jou program, jy registreer een keer met $39. Met die 1400 program is dit $69 en jy koop jou domein wat tussen $15 en $38 is. Het ek nou reg gesê? Dis net 'n eenmalige opstelkoste. Jammer daarvoor, ek het nou verkeerd gepraat daar. Okay. So die opstelkoste byvoorbeeld is $1400, registrasie op hom, ekskuus, is 69 en jou domein is omtrent so, dit sal nie meer as R500 wees nie. En met jou eerste verkope maak jy 100% profijt. Tada, jy het jou geld teruggemaak. Okay? Dit is risikovry. Hierso het dit net uitgewerk. As jy 43 keer die $1400 verkoop, dan maak jy jou eerste miljoen, okay? En jy gebruik die program gratis oor en oor. So hierdie is nie 'n vinnige geldmaak skema nie. Hierdie is 'n besigheid. Okay? Jy besit 'n besigheid om 'n nalatenskap te los vir jou en jou geliefdes. Okay. Hierso wil ek net vir julle wys. Hierso is Amanda. Sy sê sy het sommer my eerste week 3 dae 3 sales gemaak. Sy sê: "Dankie, dankie vir my vader. Sonder u is ek niks. Met u loop ek 'n bende storm." Is my so mooi hierdie. What a mighty God we serve. Ek was so verskriklik bang, maar in my gees het ek gevoel ek moet aansluit en aan die werk spring. Saterdag het ek die programme gelaai en Maandag tot vandag, Woensdag, het ek elke dag 'n sale gaan doen. Baie dankie aan almal wat hierdie vir ons moontlik maak. Elke post, video en lesing maak 'n verskil aan 'n onseker gemoed. Wat 'n awesome span." Want by julle, so dit is wat die Legacy Builder aan ons doen, okay? Dit gaan vir jou minder skuld gee, meer tyd saam met jou familie wat ons almal wil hê. Jy kan met daai vakansies gaan wat jy so well deserve en dis wat ons dink die meeste wat ons daar streef, is vrede en harmonie in plaas van stres, want ons weet hoe stresvol 'n werk kan wees, né? So wat het jy nodig om 'n nalatenskap te bou vir jou familie? Jy het 'n besigheid nodig sonder uitgawes en wat risikovry is. En dit is wat die Legacy Builder vir jou gaan gee. Jy besluit met watse een van die vyf programme jy wil maak en nou is die tyd om seker te maak dat 2026 jou beste jaar is. Ek kan nie glo dit is al die einde, amper die einde van April nie, né? So as jy enige vragies het, asseblief laat weet vir ons. Kom ek kyk gou-gou. Ek weet nie, lyk en sien ons enige vrae daar? Ek sê Rian hierso sê, "Hoe het u dit reg gekry? Ek stres elke dag. Hoe doen mens dit so vinnig?" Rian, net om jou te antwoord, ek dink jy het hierdie gedoen toe Shanay gepraat het. Rian, wat lekker is, is jy kry stap vir stap instruksies, okay? Jy volg net hierdie program. Dit gee vir jou regtig stap vir stap instruksies presies wat om te doen. Okay. Dankie. So daar het Lyken gesê, as jy gereed is om te begin, asseblief gaan terug na die persoon wat jou genooi het vanaand. En verskriklik dankie dat julle ons kom join het vandag. Shanay, baie baie dankie weer dat jy ons wonderlike storie met ons gedeel het. En julle moet 'n wonderlike aand hê en ek sê vir julle, hierdie besigheid werk. Gaan dink daaroor as jy moet, gaan vra vir die persoon wie julle genooi het en ons hoop regtig om julle in ons community gou te sien. Dis 'n baie baie lekker community. Julle moet 'n geseënde aand hê, hoor? Lekker aand. Bye bye, julle.